Klein Muurtjie se groot plan. Klein Muurtjie is baie lief vir lees. Klein Muurtjie word baie geterg. Mure moenie lees nie. Mure moet eet. Mure moet hul kos versamel, jy weet. Klein Muurtjie lees die heel dag deur. Hy lees en lees en lees alweer. Die ander mure dra kos aan in hul mond en stoor dit vir die winter onder die grond. Sy pa en ma sê hy maak nie reg en Klein Muurtjie voel regtig sleg. In die herfs, wanneer die bome hul blare verloor, weet die ander mure dis tyd om hul kos te stoor. Die koningin sê, maak die stoor vol kos. Al die mure moet werk en hul speletjies los. Klein Muurtjie sê, ek het gelees van 'n plek waar daar altyd kos sal wees. 'n Restaurant is net die plek. Die tafels daar is altyd bedek. Dit sê so in die boeke wat ek lees. Die mure stap aan een vir een in 'n ry. Hulle loop by die son wat sak verby. Klein Muurtjie is baie bly. Hier's iets lekkers om te eet, roep hy. Die mure stap terug, een vir een in 'n ry. Hulle dra 'n worsrolletjie, 'n hoenderboutjie op hul rug. Terug by die huis is die koningin tog te bly. Nie een van haar mure gaan honger ly. Klein Muurtjie kry 'n drukkie van sy pa en ma. Sy klein sussie bewonder hom. Sy weet nou hy's nie lui of dom. Ek wil ook slim wees soos jy en baie boeke lees, sê sy. Fluit, fluit, my storie is uit. Akkerblaar, my storie is klaar. Totsiens, maatjies.